Sterker ekonomie begin by mense wat veilig en tuis voel en wat hoop het. Hartland, trotse borg van ekonomiese sake, want ons bou leefstyle wat saam met Suid-Afrika groei. Net so 'n paar losstukkies oor ekonomiese nuus. Ek dink een daarvan is die konferensie van die linkses. Hulle het bymekaar gekom en het gepraat oor al hierdie wonderlike goeders wat hulle self voor gaan beywer, verandering in die grondwet, en hulle gaan alles vir almal doen. Almal gaan alles kry. Maar hulle sê niks oor hoe produktiwiteit verbeter gaan word nie. Hulle sê niks oor hoe vaardighede in die land verbeter gaan word nie. Hulle sê niks oor hoe ons gaan investeer in die land, hoe ons die ekonomie gaan groei nie. So wie daarvoor gaan betaal, die weet ek nog nie eintlik nie, maar hulle wil alles vir almal gaan doen. En dit laat my nou nogal dink wat Margaret Thatcher gesê het, is that eventually the problem with socialism is that eventually you run out of other people's money. So dis die eintlike groot probleem. Maar nietemin, die spul het hulle bekke uitgespoel en gesê wat hulle alles wil doen. Dan was daar ook 'n beroep gewees weer 'n keer vir die stigting van 'n staatsbank. Nou ons het 'n klompie staatsbanke in Suid-Afrika. Een van die bekendste staatsbanke is die Landbank, wat in die afgrond in bestuur is en dan weer 'n keer bak aan staan vir 50 miljard rand wat hulle by jou wil hê. So dis nou 'n voorbeeld so terloops van hierdie linkses wat ook nog staatsbank tot stand wil bring of nog 'n staatsbank tot stand wil bring. Dan kan jy maar net kyk hoe die plaaslike owerhede en die staatsbeheerde instellings en die poskantore en daai goed bestuur word, dan kan jy jou goed self indink wat geword van hierdie nuwe staatsbank. Gelukkig sê die minister van Finansies dis 'n twak idee. En dan het die Reservebank nogal 'n paar opmerkings gemaak oor die inflasiesiklus. Hulle is bekommerd oor inflasie oor die volgende klompie maande en hulle reken, die Reservebank reken dat inflasie relatief aan die hoë kant gaan bly tot so vroeg volgende jaar. Dit maak heeltemal sin. Natuurlik is daar 'n klompie aannames in en ek reken nou nogal dat die Reservebank rentekoerse nie te veel gaan verhoog nie, maar op hierdie rondvlakke gaan hou vir 'n tyd lank tot dit duidelik is dat inflasie verwagtings ten minste aangespreek is. En dan volgende jaar, as die olieprys heelwat begin daal, en ek dink dit gaan binne die volgende paar maande gebeur, dan gaan inflasie heelwat afkom oor die jaar se tyd en dan is daar baie ruimte vir die Reservebank om rentekoerse te verlaag. So dis baie duidelik dat die Reservebank kyk deur hierdie bult van inflasie. Jy gaan nie nou rentekoerse belaglik verhoog nie, maar jy moet dan 'n teken stuur vir die mark dat jy ernstig is oor rentekoerse. Hulle bestuur hierdie rentekoersiklus eintlik baie baie goed.